Ons het laasweek hierdie reeks begin wat handel oor hoe bid ek vir ander mense en hoe bid ek vir 2019 wat voorlê hoe bid ek vir my geliefdes wat moet ek vir hulle bid en ons sien Paulus bid goed soos ons bid dat hulle kennis sal kry of laat ek eers so begin hy bid en hy sê ek sê dankie vir hulle so ons moet eers dankie sê vir die geliefdes in ons lewe ons moet hulle waardeer ons moet lojaal bly aan mekaare goed en dan sê hy ek bid dat hulle kennis sal kry van hoe om reg op te tree in die tyd waarin ons leef en dan sê hy ek bid dat hulle Jesus persoonlik sal ken dat daar 'n diep te verhouding tussen mekaar sal wees dit is 'n liefdesgebed hy bid dat hulle oë sal oopgaan dat mense dat ek en jy sal sien wie ons regtig is in Christus. Ons die identiteit moet van. Hy sê dat jy kan weet wat om te verwag. Dat jy sal sien wat is die beloftes wat God vir elkeen van ons het. Nou, net raai gebeur laasweek. Dit is so groot. En hierdie week, ek hoop Jêre dit sou een of twee keer herhaal as jy oor jou kinders dink, jou vriende dink, aan jou kollegas dink. Is jy gebid, Jêre, maak my maak my belse oë oop dat hy sien hoe kosbaar, hoe spesiaal is hy vir u laat hy laat hy sal sien wat is die beloftes wat u hom het ek bid dit so vir my kinders dat hulle sal sien u het vir hulle drome 'n toekomsdroom u gaan hulle skatryd maak in in identiteit nê so dit was laasweek se gebeure nou ons gaan verder vers 19 Efesiërs 1 vanaf vers 19 wat Paulus verder bid vir sy gemeente sy geliefdes die mense in sy wêreld hy sê Verder bid ek ook. So dis nog goed by. Verder bid ek ook dat jy sal agterkom dat die krag van God wat in ons werk sterker as enige iets anders is. Ons het gesien hoe geweldig daardie krag regtig is toe God Jesus uit die dood laat opstaan en vir hom die belangrikste plek in die hemel gegee het. Daardie selfde krag werk ook in ons as Christene. Nou regeer Jesus natuurlik. Oor al wat mag of regerder of koning is, niemand, ek herhaal, niemand en nik sal ooit belangriker of sterker as Jesus kan wees nie. Nie nou nie en ook nie in die toekoms nie. Hierdie is groot woorde, nê? Ek vir Paulus sê nou bid ek verder vir julle dat jy sal besef wat se krag is tot jou beskikking. Hy sê hierdie krag wat in ons werk is sterker as enige iets anders. Die vraag is, glo ek en jy nog in hierdie krag? Glo ek en jy nog in die krag van gebed? Glo ek en jy nog in die krag van God, die krag van Jesus, die krag van die evangelie, die krag van die Bybel se beloftes wat God vir my en jou het? Glo ons dat dit die sterkste krag is in hierdie wêreld? Goeie seker, né? Niels de Klith, ek bedoel atuem krag. Die internet, die fiber, die tegnologie. Ek bedoel, die lewe word amazing geword, né? Nee. Jy kan op jou foon FaceTime met iemand aan die ander kant van die wêreld. Wow, this is amazing. Hulle skiet al in Sopna, Marsu Monte. Hulle gaan nou daar bly. Is 'n Suid-Afrikaner wil al gaan bly van al die mense. Ek bro, wat sout met op? So, it's amazing die wêreld. Gloei nog in die krag van Jesus. Geloof nog in die krag van 'n predikant wat sy hand op jou lê en jou word gesond voor dokters, voor enigiets anders te. Geloof nog in die krag van die vergifnis van sonde, 'n kind wat terbales, moeilik leef vol drugs en probleme is, 'n ma, 'n ouma wat nooit ophou bid nie en aan eendag dan hoor hy die goeie nuus in die eenvoudige storie van Jesus Christus wat vir daai jong man sterf aan 'n kruis, ruk hom, draai sy lewe om. Hy breek met drugs en bendes en alles en hy kom kragtig tot bekering en hy verander sy lewe en hy word 'n evangeliese predikant en hy verander duisende mense se lewens. Glooi nog in daai krag? Ek glo dit. Ek glo nog in die krag van die evangelie. Ek glo in die krag van gebed. Ek glo in die krag van die Ek glo nog dis sterker as atoomkrag. Bro Ons sukkel met droogtes in ons land, né? Glo ons nog in die krag van gebed dat Jesus vir die wind sê, "Hy gaan lê, storm word stil." Glo ons nog in die krag van gebed, Here, stuur reën, seën ons land met vrugbaarheid. Here, verander harte van mense. Glo ons nog in die krag van hierdie Jesus? Hy sê ons het hierdie krag gesien toe dat Jesus na 3 dae die dood uit opgewek het. En dis die kern van my en jou geloof. Glo ons dit nog dat dit die sterkste krag is? Hy sê en dan hierdie Jesus wat uit die dood het opgestaan het, hy het oor die naam gekry bo elke ander naam en hy staan in die hoogste gesag bo konings, bo magte, bo regerdes. Ek ek wil toe hierdie woorde was altyd vir my soos, ja Here, ek wil dit glo. Ek wil dit regtig glo. Maar as ek kyk wat aangaan in die wêreld, lande, as ek kyk hoe powerful is presidente, konings, maghebbers, nê? Nee, Ek bedoel atoomkrag, hulle druk 'n knoppie en dit verwoes duisende lewens. Hulle maak besluite en hulle dompel lande, plekke in armoede. Hulle verwoes mense. Vir my is die hoogste krag kom ons politiese maghebbers, nê? Nee? En hulle doen goed. En hy sê nee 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 nee, hulle is nie die hoogste krag nie. Jesus is die hoogste krag bo alles, Al daardie ek dink ek wil dit glo. Ek sal nooit vergeet nie. Met hierdie stryd binne in my, gaan ek een keer Turkye toe en ek kom besoek die sewe gemeentes wat jy in Openbaring raak lees. Die sewe gemeentes waarvoor Johannes skryf Efese en hierdie plekke en Korinte en al die goed en ek gaan op 'n die Bybeltoer deur Turkye. Dit sal nooit vergeet nie. En ek loop in die magtige Efese waar Paulus gestap het en gesê het: Daar's niemand anders ter soos Jesus Christus nie en hulle lag hom uit. Het jy kom met hulle uitgelag want as jy daar loop dan wys hulle vir jou pilare Hulle wys vir jou geboue wat gebou was. So hoog. Dis 'n amazing groot rotse, rotse. Rotse so groot soos hierdie hele verhoog. Rotse wat hulle hoog ingelig het dan sou op gegraveer Julius Caesar, die koning van die konings. Aan kom Paulus as hy sê, Julius, wie? Jesus is die koning van die konings. Hulle mense om doodgooi met klippe want kyk hierdie plek, kyk hierdie stad wat die Romeine opgebou het met hulle krag en hulle mag en hulle soldate en hulle ry op en Paulus moet by homself dink niemand en niks kan ooit teenoor die magtige Romeinse mag opstaan nie <laughs> vandag lag ek en jy nê nee, want ons almal ken die geskiedenis ek bedoel die name van daai dae wat vrees en bewering gebring het, nee, nê, broetes, en al hierdie groot maghebbers en keiser en caesar en julius en alles. Vandag, vandag is hulle ons honde se name. Jy roep op. Keiser, kom weer na hartlike poentjie alou nader, nê? Hower hoe dit verander. Dit wat die power was, is nou niks. Maar Jesus is nog steeds die naam. Bo elke naam. O wat ek wil probeer sê. Baar daar terug toe ek in Turkye in Efese en al die daai plekke gestap het en toe dink ek Wow in Paulus se dag. Hy staan voor 'n Kolosseum. Ek het voor haar eense Kolosseum gestaan en hy preek en hy's so hoog op en hy sit duisende mense in hierdie Kolosseum en hulle roep lewes uit en hulle wil hê hulle moet Paulus verskeer en hulle roep dit en hulle en hulle kogel en hulle lag vir Paulus. Vandag is daai Kolosseum vol krake. So tourist attraction. Dis 'n klein dingetjie. Maar ons nog steeds se naam. Boel kan 'n naam. Net net ter illustrasie. Ek onthou ek loop in New York by die World Trade Center, se so twee groot geboue. En ek was so jare of wat net na die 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 World Trade Centers mekaar gestort het, was ek op daai perseel agter die barriers en ek kyk en ek dink, hoe val hierdie magtige geboue in mekaar? Hierdie magtige instansies, hierdie hierdie magtige politieke partye, hoe maklik val hulle in mekaar? Mense, daar's een naam wat nog nooit geval het nie. En dis die naam Jesus. En Paulus bid, en Paulus sê ek bid dat jy hierdie krag sal ontdek. En dis my gebed vir jou, dis my gebed vir my kinders, dis my gebed vir myself. Andrius ontdek ware krag. Die krag van Jesus. Die krag wat nie eens bang is vir die dood nie. Hulle die dood sê ultimate finaal, né? Kom aan, ons is bang vir die kanker. Ons is bang vir uit. Ons is bang vir hongersnood. Ons is bang vir armoede. Ons is bang ons gaan dood met niks. Jesus is die naam selfs oor die dood. Die dood is net 'n dier. Is net nous ek dood, jy stap ek hier die deur, hier leef ek verder. En ek leef vir ewig saam met God. Nie eers die dood maak Jesus bang nie. Nie eers die dood is 'n krag groter as Jesus nie. En ek en jy as Christene, Paulus bid, besef jy die krag wat tot jou beskikking is. Dat jy vir niks hoef bang te wees nie. Geen regering, geen politieke party, geen dreigement, geen wat ook al. Jy hoef nie bang te wees vir 'n toekomstige dood, 'n siekte, 'n kankerie want jy het die naam bo elke ander naam gekry, die naam Jesus. As die een wat vir jou gesterf het. En en hierdie krag is tot jou beskikking. Um, ek ek glo net nou baie klem op krag en dit laat my baie dink aan die debatte in kerk. Um ek terug is ek in 'n gesprek saam met 'n klomp kan ek die woord sê karismatiese pinkster kragpredikante. En en hulle is so vol van krag kan ek sê. En 2 3 dae later as ek in 'n gesprek saam met 'n klomp predikante wat baie meer in die wysheidsbeweging is. En ek sal nooit vergeet nie. Toe ek tussen die kragouens was, hoe vol hulle die wysheidouens aan. En die wysheidouens toe ek by hulle was, Hoekom noek hulle die kraghouers? En ek dink maar Jesus nie altyd gemaak het. Het Paulus nie vir al twee gebid nie. Paulus bid, ek bid dat jy 'n kennis sal kry. Ek bid dat jy God sal ken. Ek bid dat jy jou oë sal oopgaan wat jy wysheid sal kry. Dat jy vol kennis en wysheid sal wees. En sy volgende sinnetjie en ek bid ook dat jy vol krag sal wees. My vraag is hoekom moet dit die een of die ander een wees? Het Jesus nie 'n bediening vol wysheid en krag gehad nie. Het het Jesus nie die grootste stories vir gelykings vertel nie. Het Jesus nie die boldste antwoorde vir mense gehad en hulle grootste krisisse nie. Het Jesus nie met wysheid opgetree in elke situasie nie en het Jesus nie met krag opgetree ook in elke situasie nie. En ek en jy, hoekom hoekom moet ons kies? Hoekom moet Lewen Sentrum sê ons is 'n kerk vir wysheid? Wat van krag? Hoekom moet ons sê ons is 'n kerk van krag? Net groot wonderwerke en in groot goed gebeur. Ons kan dit nie altyd verduidelik nie. Ons het nie altyd al die antwoorde vir moeilike komplekse vrae in die lewe nie, maar ons het krag. Hoekom moet ons kies? Hoekom kan ons nie 'n kerk wees vol krag en ons kan moeilike komplekse vrae ook hanteer met wysheid nie? Hoekom? Hoekom moet ons kies? En dis wat Paulus hier bid. Hy sê, "Ek bid vir jou vir wysheid en ek bid vir jou vir krag." En kom ons sit die twee bymekaar. En ons leef met al twee. En jy leef met al twee. Ek bedoel wat wie vir jou kinders sê? Wie jy lewe van krag hê of wil jy lewe van wysheid hê? Ek weet nie wat om te kies nie. Ja, ek sal hê my kinders met 'n lewe van krag hê. Hulle moet kan bid vir wonderwerke. Hulle moet kan bid dat die Here voorsien. Hulle moet kan bid vir hulle huwelike, hulle moet kan bid vir hulle toekoms. Ek wil dit hê. He, ek wil hê my kinders moet 'n lewe van krag hê. Kom aan, maar ek wil ook hê my kinders moet 'n lewe van wysheid hê. Hulle moet God ken. Hulle moet komplekse vrae kan hanteer in die lewe. Hulle moet moeilike goed kan hanteer met mekaar in 'n huwelik met kinders, met werksekeuses, met politiek, met rasse spanning. Hulle moet kennesoek hê. So wat sal jy kies vir jou kinders? Altwee. So wat dink jy wat kies jou hemelse Vader vir jou? Hy wil hê jy moet altwee hê. Ja, jy sal ook sterker in die een wees en sterker in die ander wees, maar jy moet altyd soek en dis dis wat Paulus hier bid. Ek bid dat jy 'n kennis sal hê. En dat, en dat jy hulle krag sal hê en dat jy altyd weer sal ken in jou lewe en dat jy met altyd weer saam sal werk nie in spanning met mekaar nie maar in hulp met mekaar dat dat jou wysheid jou krag sal versterk en dat jou krag jou wysheid sal bevestig die twee moet bymekaar kom in die kerk het ons nodig soos nog nooit vantevore nie wysheid en krag ons moet kan sê God se liefie en ons moet dit op kreatiewe maniere kan sê. Ons moet kan rasse spanning op kreatiewe maniere antwoord, maar ons moet terselfdertyd kan sê, ek het dit nou klaar vir jou verduidelik. Kom ek bid saam met jou dat jy dit beleef. Kom ek bid saam met jou dat jy dit ervaar. Kom ek bid saam met jou dat God jou bevry van sonde en pyn en hartseer en haat en geweld en hoogmoed. Kom ek bid saam met jou dat daar er iets gebeur. Ons met al twee. So Paulus bid, hy sê, verder bid ek ook dat jy die krag sal ontdek wat binne in jou is. Die krag van die opgestaande Jesus wat sterker is as alles, wat sterker is as elke mag en reger en konings. Niemand, ek kan al niks en niemand is belangriker en sterker as Jesus nie, nie nou nie en ook nie in die toekoms nie. Sluit daarmee af. Nie nou nie. Dit was 2000 jaar terug wat Paulus het geskryf het. En hierdie magtige Efese, aan wie hy dit geskryf het. Ek het gesien hoe lê hierdie stad in roons. Klippel hy op mekaar. Dis 'n torus dan traction. Alles het te mekaar geval. Hulle het dit maar herbou so hoog as wat hulle kon om vir ons te wys hoe groot was hierdie stad. Nie nou nie, maar ook nie in die toekoms nie. Ons is leef nou 2000 jaar later. Jesus is nog steeds hier naam bo elke elke en eno. Jesus is nog steeds die oplossing vir jou probleem, vir my probleem. Jesus is nog steeds ons toekomsverwagting, hy is nog steeds die wysheid van God en hy is nog steeds die krag van God. So nie nou nie, maar ook nie in die toekoms nie, en hy is die antwoord. As die wederkoms nie gou kom nie en nie vinnig om my lewe tyd, jou lewe tyd, as ek en jy nog leef om nog 20, 30, 50 jaar te sien. Ek lees nou net daardie artikel van mense wat werk aan 2050. My goeie hemel, maar weet jy wat? Dis pas 30 jaar van nou af. My seentjie is nou 2 jaar oud. 2050 is my seuntjie 35 jaar oud. Dis jonger as wat ek nou is. Ouens werk aan 2050. Kom ons sê Jesus nog nie gekom in 2050 nie. Esie is Jesus nog die JC krag. Jesus is nog steeds die antwoord vir die moeilikste, kompleksste vrae wat op pad is vir ons kinders in ons leeftyd vir die moeilikste goed wat ek en jy en ons kinders nog ooit moet gaan hanteer vir wat op pad is in cyberwêreld en al hierdie rekenaar slimheid en kloning en you name it artificial intelligence wêreld wat ook al op pad is. Jesus bly die naam, bo elke naam. Hy's enigste een wat jou sonde kan vergewe. Hy's enigste een wat hierdie gejaag binne in 'n mens kan stilmaak. Hy sê eendigs steen wat 'n kalmte kan inbring waar die wêreld gejaag en bring, onrustigheid inbring, vrees inbring. Ek's nie goed genoeg nie, ek's nie slim genoeg nie, ek's nie vinnig genoeg nie, ek's nie ryk genoeg nie. Jesus sê jy's goed genoeg. Jesus sê ek ken jou. Ja. Ons gaan hier verder gaan met hierdie gebeure en ek dink kom ons vat hierdie oomblik en elkeen van ons sê, weet well, jy, ek Jesus. Net dat Jesus aankenneme as die hoogste mag en gesag en krag. Sien ek om hoor as al die ander kragte in hierdie wêreld, alle ander wysheid in hierdie wêreld. Sien ek kom groter. Sy wysheid is die hoogste, sy krag is die belangrikste. Ekheen moet daai besluit en daai keuse nou maak. Ons moet nie val vir die leuns van hierdie wêreld nie. Ons moet nie val vir valse wysheid en valse krag nie. Jesus is die wysheid en die krag. Wat is jou behoefte? Ja, ek weet mediese wetenskap wysheid kan jou genees, maar Jesus kan dit in 'n oomblik doen. Wat is jou krisis? Ek weet goeie beraders en sielkundige kan jou help met huwelikskrisisse, maar Jesus kan dit onmiddellik doen. Ek sê nie die een is belangriker as die ander nie. Ek sê nie wysheid is belangriker as krag nie. Ek sê nie krag is groter as wysheid nie. Al wat ek sê is Jesus, die naam bo elke naam het die wysheid en het die krag vir wat ook al jy of ek nodig het. En dus wat ons meer moet bid. Ek bid dat my kind wysheid kry. Ek bid dat my kind krag kry. Ek bid dat jy vandag hierdie besluit neem. Ek sukies is. Die naam bo elke naam. Ek soek sy krag en ek soek sy wysheid in my lewe. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Mag elke woord wat uit my mond kom wees sy seëning. En mag elke dagtes uit my hart wees sy môre. 'n saak wat ek beting Mag dit aangenaam en sinvol wees vir die aangesig hoe hier Is my God, u is my redder, u is my nie raak verloor eraan Daarom is dit my gebied dat wat ek dink of wat ek praat wel behaglik voor u aangesig sou wees Mag elke woord wat uit Seigneur, daar elke uitgesproke woord en elke saak wat ek bedink, mag dit aangenaam en sinvol wees voor die aangesig van U Heer. U is my God Is die rots waar op ek behoort in rots ek skuil en vind. Is my kompas in voortgerigte wanneer ek verloor ra. Daarom is dit my gebed dat wat ek ek wil saam met mense bid wat sê Andriës ek wil Jesus regtig ken die volle Jesus die wyse Jesus en die krag Jesus die dit wat Paulus gebid het bid ek vir myself en wil ek hierdie week vir my kinders en my gesin en my geliefdes bid kom ons bid dit saam Hemelse Vader dankie dat ons nie hoef te kies tussen wysheid of krag nie U is wysheid U is krag en daar waar daar mense nou krag nodig het u doen 'n wonderwerk Here u voorsien u red u verlos I mag niete mense se lewens nou. Dankie dafoor, Here. Dankie vir die lig, die lewe, die liefde wat ons kan sien in Jesus. In Jesus naam. Amen.